Dis dan 'n voorreg, my broeder en suster en jong mense, om vanaand my 22ste profetiese nuusflits vir die jaar te bring. En is ook, as dit die Here se wil, is die laaste een vir die jaar. En ek vertrou dat u saam met my gaan opgewonde wees oor wat aan die gebeur is in die wêreld. Ons het vir u oor en oor gesê, ons wag nie meer op die tekens van die tye nie. Ons leef in die tyd van die tekens. En elke dag gebeur daar maar die dinge wat die Here gesê het in die eindtyd gaan gebeur. Dit het oor die geskiedenis heen gebeur van tyd tot tyd. Daar was van altyd af aardbewings, altyd pestsiektes, altyd oorloë, natuurrampe ensovoorts. Maar in die tyd van die wederkoms het die Here gesê dat as hierdie dinge intensief gebeur, as dit vinnig op mekaar begin gebeur, moet julle weet dat my koms naby is. Hy het vergelyk in Matteus 24 vers 7 en vers 8 met die geboortepyne wat 'n moeder kry voordat die kind gebore gaan word. En mense het al vir my gesê, maar die Here Jesus sê self in Openbaring, kyk, ek kom gou. En dit is nou al 2000 jaar en hy het nie gekom nie. Wat bedoel die Here met gou? Nou, dis ook 'n ongelukkige vertaling in Afrikaans, want as 'n mens na die Griekse woordjie gaan kyk, die woordjie gou, dan is dit die woordjie waar die woord tachometer vandaan kom, of soos wat ons in goeie Afrikaans ken, 'n refkelter, wat in 'n kar is. So wat die Here Jesus eintlik gesê het, toe hy gesê het in Afrikaans, nou as ons dit in Afrikaans hoor, ek kom gou, het hy eintlik gesê, wanneer al die dinge in die wêreld ewe skielik op mekaar baie vinnig en geweldig intensief gebeur, moet julle weet, dis in daai tyd wat ek gaan kom. Dis wat hy bedoel het met ek kom gou. Dis, hy het eintlik vir ons gesê hoe die tekens gaan werk. En so kan ons dan nou maar daagliks in die nuus lees van al hierdie dinge, hoe geweldig dit in intensiteit toeneem. En ek gaan nie daarop uitbrei. Ek wil net vir 'n oomblik stilstaan by die twee groot aardbewings wat die wêreld getref het Sondagmiddag. In die eerste plek was dit die Nieu-Seelandse aardbewing wat 7.8 op die Richterskaal gelees het, en daarna was daar naskokke van oor die 6.3 op die Richterskaal. En ons weet daar's groot verwoesting aangebring in Nieu-Seeland, maar gelukkig nie baie lewens verlies nie. Sover ek kon verneem, dink ek was daar 2 persone dood. Maar net daarna was daar ook aan die ander kant van die aarde in Argentinië 'n 6.2 Richterskaal aardbewing gewees, en dit volg natuurlik dan nou op die ene in Nieu-Seeland. So die hele wêreld is aan die skud, want God skud die aarde. Lukas 21 vers 11 sê, en daar sal groot aardbewings op verskillende plekke wees. En presies dit het Sondagmiddag gebeur. Groot aardbewings op verskillende plekke. Die woord word voor ons oë vervul. Daar kan u sien hoe die van die paaie in Nieu-Seeland gelyk het. En dan natuurlik hierdie prentjie het my hart aangegryp, van hierdie 3 beeste wat op haai stukkie eiland, daar waar hulle staan, die hele veld was so groen. Na die aardbewing het hulle op so 'n heuweltjie bly staan. Die res rondom hulle was weg. En ek het bietjie gaan navorsing doen. Mense het met pik en graaf 'n pad uitgekap om hulle te gaan afhaal van daai heuweltjie af. Maar dis wat 'n aardbewing gedoen het in 'n oomblik se tyd. Kan jy dink? Daar waar hulle staan, reg rondom, het die veld so gelyk, en ewe skielik is dit net daai stukkie groen, en verder is alles net grond en slote en 'n aardbewing se werk, nê. Dan die eintlike
hoofpunt van vanaand en waarmee ons dan nou hierdie jaar se profetiese opdatering afsluit is die Amerikaanse presidentsverkiesing. Weet nie van u nie, maar myself en ek weet van ons broeders hier in die gehoor het saam met my hierdie verkiesing gevolg. Ons het baie daaroor gepraat, baie daaroor gewonder. En ek glo dat die Here se hand ook in hierdie saak is. Baie van die dinge wat ek vanaand vir u gaan wys, is nie dinge wat ek as evangelie verkondig nie. Maar dit laat 'n mens dink. Ek het vanmorgen aan die woordjie toeval gedink. Baie mense sal sê, dis toevallig. Maar weet u, by God is daar nie toeval nie. Eintlik moet 'n mens sê, toeval God se lig daarop. Nou verstaan jy dat die hand van die Here in die saak is, ook met hierdie verkiesing. Ek het hierdie dinge lang voor die tyd al raak gelees op die internet en ek wou dit nooit wys nie, want ek was bang het gebeur nie so nie. Wie van u het al gehoor van the Bible codes? Hier is 'n paar mense. Nou, u wat nie weet nie, die Bybel in sy oorspronklike tale is gekodeer. Elke letterkie in die Hebreeus en in die Grieks het 'n syferwaarde en geen mens kon die Bybel so saamstel nie. Daar was nog nie in daardie tyd enige vorm van 'n rekenaar nie. En die feit dat die Bybel so saamgestel is dat jy syferwaardes kan koppel aan die letters en dat hierdie letters sekere spasies uit mekaar uit is ensovoorts ensovoorts, dat dit sekere kodes vorm, dis waar. En ek wil net waarsku, jy kan nie die Bybel as 'n kristalbal gebruik nie, jy kan nie die kodes as 'n kristalbal gebruik en sê dis wat gaan gebeur nie, maar hier was byvoorbeeld 'n Joodse expert wat Bible codes aanbetref en op die 1 November is dit die wêreld ingestuur. Die verkiesing was die 8 November. En in two separate sets of Bible codes published 3 months apart, international Bible codes expert Rabbi Matityahu Glazerson found evidence that Donald J. Trump will be the upcoming US presidential election. Hy het maande voor die tyd het hy gesê as hy na die kodes kyk dan sien hy, want die kodes spel uit name, gebeurtenisse, en hy het gesê hy verwag verseker dat Donald Trump gekies gaan word as die Amerikaanse president. Net interessant. So ek sê, is het toeval of toeval God se lig daar? Dan, hier is iets interessants. Donald Trump's speculative 777 connection services. Hier is ook voor die verkiesing reeds wêreldwyd gepubliseer. Julie Brown Patton het dit op die 3 November gepubliseer. Trump would be 70 years, 7 months and 7 days old on his first full day as president of the United States. Should he succeed in his bid for this position? This also would be happening during the year 5777 on the Hebrew calendar. 7 is die volmaakte getal. 6 is die getal van die mens. 7 is die volmaakte getal. Is dit toeval of toeval God se lig daarop? 777, 70 jaar, 7 maande, 7 dae, die eerste dag wanneer hy 'n voldag die president van Amerika gaan wees en dan die Joodse jaar 5777.
iets happening, en eintlik kan mense sê, want hierdie is 'n advertensie wat daar uitgesaai is, terwyl die uitslaa besig is om uit te kom, it's happening against all odds, maar ons kan sê, it has happened against all odds. Wat was die teen hom gewees? Eerstens, hy is nie 'n politieke figuur nie, hy kom uit die besigheidswêreld. In die tweede plek, selfs sy eie party, die Republikeinse party van die hoofleierskap, was van die begin af teen hom, om nie te praat van die demokrate nie, om nie te praat van al die spot en die hoon en al die goed wat oor hom versprei is nie. En aan die einde van die dag wen hy. En niemand kan sê, ja, hy het nog sy eie veldtog finansier ook, en ek wonder of u in die nuus dit opgetel het, hy gaan geen salaris trek as president van Amerika nie. Hy gaan net om die boekhoustelsel reg te kry, gaan hy $1 'n jaar kry. So hy het nie hierdie pos gesoek om te kyk hoe ryk kan hy word nie. Hy het nie as die regering se geld nodig nie. Hy is die derde president van Amerika wat sonder 'n salaris werk. Wonder of u weet wie is die twee ander? JF Kennedy, en dan was daar 'n Hoover, ek ken nie sy voorletters. Maar sy van was, dink Hoover. Trump is die derde een, wat sonder salaris gaan werk. Maar, ons weet, it's all in God's hands. Daniël 2 vers 21 sê, hy toch, namelijk God, verander die tye en geleenthede. Hy sit konings af en stel konings aan. Dis die Here wat aan die werk is. En hy het gemaak dat dit gebeur wat gebeur het. Die vraag is nou net vanaand, hoe gaan dit die wêreld beïnvloed? Want ek het vir u by 'n vorige geleentheid gesê, dat omdat meneer Trump teen die nuwe wêreldorde is, gaan hy die wraak van die Illuminati, die mense wat die wêreld stelsels en regerings beheer, hy gaan hulle wraak en hulle haat vir homself op die hals haal. Want hy gaan teen dit in wat hulle wil hê. Hulle wou 'n een wêreld daarstel, soos wat daar 'n Verenigde Europa was en die wêreld geskok was oor Brittanje wat uit die Europese Unie is, Brexit, dat het die wêreld net so geskok. So het meneer Trump gesê, maar hulle gaan 'n tweede Brexit wees, hulle gaan dit net baie groter doen. So eintlik kom hy weer terug na die Republiek van Amerika toe, eintlik kom hy weer terug na ons eie eerste. Wat is 'n land as hy nie grense het nie? Hy praat direk teen wat die nuwe wêreldorde wil hê. En daarom kan ons oor die wêreld heen verwag dat die Illuminati die mes vir hom in het en gaan ons groot wrywing, groot opstande, ja selfs oorlog sien. Hoor wat ek vanaand vir u sê. Hier is 'n man met die naam van George Soros. Hy self is 'n Jood, maar hy haat die Jode met 'n passie. Ek het 'n bietjie op sy geskiedenis ingegaan. Hy is in 1930 gebore onder 'n ander naam en van. Maar hy was as jong seun van 14-15 jaar oud, was hy 'n medewerker van Hitler se Nazi-party en het honderde duisende Jode as gevolg van sy samewerking ook gesterf onder die Nazi's. En van daardie tyd af, omdat hy so 'n biljoenêr kwadraat of tot die tiende mag is, hy het onder andere Hillary Clinton se
se veldtog om die presidentskap het hy onder andere finansier. En die opskrif wat ek net vanmiddag opgetel het op die wêreldwye web is dat hierdie Soros prepares for Trump war. Hy gaan met sy geld en met sy mag gaan hy die wêreldleiers beïnvloed om teen Trump en teen Amerika te wees. Hou hierdie naam in gedagte, u gaan nog daarvan hoor. Dan was, soos ek verstaan uit hierdie nuusberig, dit is 'n nuusberig wat ek net vanmiddag opgetel het, was president Obama, die huidige en uittredende president van Amerika, was hy in Griekeland gewees op 'n konferensie en hy het gewaarsku dat wêreldoorlog 3 kan ontstaan en dat daar ook siviele oorlog kan wees, burgeroorlog, in reaksie op hierdie populistiese uprising. Nou wat dit beteken is, hy sê, we are going to have to guard against a rise in a crude sort of nationalism, want dit is waarteen Obama is, dis waarteen die nuwe wêreldorde is, nasionalisme. Het u die afgelope jaar dikwels oor die nuus dit opgetel hoe dat Amerikaners die Amerikaanse vlag verbrand? Hoe dat die Amerikaanse vlag nie meer toegelaat is by sekere skole en by sekere sportsbijeenkomste nie, onder die Obama nuwe wêreldorde regering? En nou het Trump teruggekom en gesê USA. En nou sê Obama, want dit is 'n duidelike verwysing na Trump, hy sê hierdie wêreldoorlog en hierdie burgeroorlog kan ontstaan as ons terugkeer na nasionalisme en na etniese identiteit en na tribalism. Met ander woorde, ek is Afrikaner, jy is Zulu. Nou ja, in Amerika sê jy dalk Afrikaners kry. Ek is 'n Amerikaner en jy is 'n rooi Indiaan. En ons is al twee trots daarop oor wat ons is. Maar die nuwe wêreldorde sê nee, jy mag nie meer so praat nie. Dis hoekom hulle teen Trump is. En dis wat Obama kwyt geraak het vandag in Griekeland. Want ook hy is daar teen. Hy wou alle grense afbreek, terwyl meneer Trump 'n muur wou bou en gaan bou tussen Mexico en Amerika. En net so tussen hakies, hy is reg wat die muur aanbetref, want ons het iewers in die wêreld te bewys. Vat nou maar die Chinese muur, wat al duisende jare in China is, en hulle het nie een Mexikaan in China nie. Dis net dat u oplet. Hierdie nuusberig kom ook vanmiddag, die 16de van die 11de maand. Merkel, dis die kanselier van Duitsland. Merkel to be the new leader of the free world. Dit was eers Obama. Maar nou het hulle iemand in Amerika wat nie in 'n vrye wêreld belangstel nie. En nou skuif dit Duitsland toe. The shock election of Donald Trump as US president has forced greater responsibility for defending Western values and interest onto German Chancellor Angela Merkel's shoulders. Analysts say, with some even crowning her the new leader of the free world. Sy moet nou maar die droom verder vat. Maar ek het ook vir u al by 'n vorige keer gesê, dat Engeland gaan nie die enigste Europese land wees wat gaan wegbreek nie. U gaan al hoe meer Europese lande sien wat weer op hulle eie wil gaan. Daar gaan soveel chaos wees. Daar gaan oorlog wees en in hierdie chaos gaan die anti-kristus voorskyn kom met 'n plan
van wêreldvrede en wêreldeenheid. Dink maar net daaraan. Maar kan jy sien die invloed van die Amerikaanse verkiesing alreeds in die wêreld? Klemverskuiwings wat plaasvind, geweldige profetiesvolle betekenisvolle dinge wat gebeur. Dit gebeur onder ons oë en die meeste mense weet nie eers daarvan. Dan, wat gaan Trump se verkiesing vir Israel beteken? In hierdie gemeente weet u hoe dat ons klem daarop lê dat Israel is God se horlosie. As ons wil weet hoe laat dit in die wêreld is, moet ons kyk wat gaan aan in God se land Israel. Nou, hier is die onderwysminister van Israel, Naftali Bennett, en net nadat meneer Trump verkies is, verskyn hierdie nuusberig in een van die Israeliese koerante. Hy sê, we can't waste this historic opportunity. Nou wat sê hy, hoekom sê hy dit? Hy sê, it is in our hands to change the course of the state of Israel, to take Israel out of the Oslo perception of a Palestinian state, to which we have been held captive for 23 years and has brought us only terror, pain, suffering and a dead end. Nou, jy wat jy weet wat die Oslo verdrag is, die omtrent 23 jaar gelede is hierdie verdrag gesluit in Amerika. As ek reg is, was Yasser Arafat nog daarby betrokke en dit was onder die leiding van Bill Clinton en Ehud Barak was toe die eerste minister van Israel. En hulle het daar besluit, daar moet twee state wees, 'n Israel en 'n Palestynse staat. Nou ons weet, Israel was te vinde vir twee state, maar die geskiedenis en die feite bewys vir ons dat die Palestyne soek nie vrede met Israel nie. Hulle soek vrede sonder Israel. Hulle sal nooit Israel erken as 'n staat nie, en daar was vir al hierdie jare soveel geweld, soveel terreur, soveel moord en doodslag. Soveel Israëli's het hulle lewens verloor en ook Palestyne, as gevolg van hierdie verdrag, dat daar 'n Palestynse staat geskep moes word. Dis gedruk deur alle Amerikaanse leiers en presidente. En meneer Trump het in sy verkiesingsveld tog gesê, hy sal Israel oorlaat aan hulle eie besluite. Hy gaan hulle nie voorskryf wat hulle moet doen wat 'n Palestynse staat aanbetref nie. En ek wil vir u sê, as u die koerante lees, ek het nie tyd gehad om alles in te bring nie. Ek wil vir u sê, die Midde-Ooste is aan die praat. Die Midde-Ooste is aan die vergadering hou. Die Arabiere is woedend. En dis hoekom Naftali Bennett, en hy behoort aan een van die regse partye in Israel, hy glo nie aan 'n two-state solution nie. En dis hoekom hy sê, ons moet nou, terwyl daar 'n man is in die Withuis wat nie druk op ons gaan plaas nie, moet ons hierdie kans gebruik om ons eie heil uit te werk. En dit gaan groot rimpelings in die Midde-Ooste veroorsaak. Jy gaan nog baie daarvan hoor. Nou ja, ek sit hierdie prentjie nie sommer vir niks daar nie. Want toe meneer Trump nou die dag vir Obama gaan besoek het in die Withuis, en ek hou van hy kyk wat hy omgee, sê hy, het hy onder andere gesê, don't force a solution on Israel. President-elect Donald Trump's aides reportedly warned President Barack Obama not to even think about trying to push for progress on the Israeli-Arab conflict between now and January the 20th.
Want kyk, meneer Obama gaan eers op 20 Januarie oorgee. En daar is, die hele internet is daarvan vol. Al die nuusberigte is daarvan vol. Hulle is bang. Israel is bang. Terloops, meneer Netanyahu van Israel het ook vanmiddag, ek het die kans gehad om hierdie nuusberig ook in te trek nie, het precies dieselfde boodskap vir Obama gestuur en gesê, hou nou jou neus uit die Midde-Ooste uit, dis waar het op neerkom. En laat het oor aan jou opvolger, ons sal met hom praat. Want mense is bevrees dat Obama sal wil wraak neem op Israel, want hy haat die Jode. Hy self is 'n moslim en hy haat die Jode en hy sal wil skade aandoen so ver as hy kan. Meneer Trump het hom gewaarsku en gesê, moenie eens daaraan dink nie. Ook 'n nuusberig wat ek vanmôre raak gelees het, want meneer Trump is besig om sy kabinet saam te stel en hy het aangestel as sy Midde-Oosterse advisor, raadgewer, 'n man met die naam van Walid Fares. Nou hierdie man is 'n Libanees. Hy het immigreer Amerika toe. Maar in die 80er jare, toe Israel Libanon ingeval het, wie van u het al gehoor van die Libanon-oorlog? Hier is 2-3 manne. Toe Israel Libanon, hulle het twee keer binnengeval. Was hierdie man aan Israel se kant. Inteendeel, hy is 'n Christen en hy kom uit 'n orde. Hulle is nie Rooms-Katoliek nie, maar hulle glo basies dieselfde goed, die Maroniete, the Maronites. En hy wou 'n Christen staat skep aan die suidekant van Libanon om 'n buffer te vorm tussen Israel en Libanon wat noordwes van Israel sit. En hy ken die Midde-Ooste en hy ken die Arabiere deur en deur. En nou sê 'n dame met die naam van Sarah Stern, sy is die president van die Endowment for Middle East Truth, sy sê, Walid is in a caliber of his own. He understood the rise of radical Islam. Dis twee woorde wat Obama nooit oor sy lippe kon sê nie. En dis hierdie twee woorde, radical Islam. Nou hierdie man, he understood the rise of radical Islam in the Middle East. He understood very early on what ISIS is and that it's a real threat. He understands that Islam is more than a religion, that it is also an ideology and ideology of conquest. Dis 'n ideologie van oorlog, van bloed, van haat. Hierdie man het die vinger op die pols en hy word nou meneer Trump se Midde-Oosterse raadgewer. En soos wat ons in Afrikaans sê, die poppe gaan dans. Dis wat ek glo. Dan is die ander storie wat Israel raak, is dat meneer Trump het ook, hy het dit verskeie kere gesê, ek het my eie oë gesien, my eie ore gehoor, dat hy gaan die Amerikaanse ambassade skuif Jerusalem toe vanaf Tel Aviv. U wat nie weet nie, geen nasie in die wêreld erken Jerusalem as die hoofstad van Israel. Dit word as 'n internasionale stad beskou. Daar was nou onlangs berigte oor 'n kind wat in Amerika 'n identiteitsdokument wou verkry en hy het ingevul, hy's gebore in Jerusalem, Israel. Hulle het hom verplig om die woord Israel uit te haal. En geen nasie se ambassade is daar nie. En Trump het gesê, ek gaan die ambassade skuif Jerusalem toe, want ek erken Jerusalem
as Israel se ewige hoofstad. Nou, jy sal sê, nou, wat is nou so snaaks daaraan? Weet jy dat meer as 1.1 biljoen moslems in die wêreld in opstand gaan kom? Want hulle beskou Jerusalem as hulle stad. Inteendeel, die Verenigde Nasies het nou binne 'n maand terug het hulle gesê dat die Tempelberg behoort aan die Palestyne, Rachel se graf behoort aan die Palestyne, Abraham, Isaac en Jakob se graf in Hebron behoort aan die Palestyne. Ja, hulle het besluit dat die Jode het nooit 'n voetspoor in Israel gehad. Eintlik, wat sê hulle? Vir ons as Christene, hulle sê, dit wat julle in die Bybel lees is vals. So, dis nie 'n grap om te sê, ek skuif die ambassade Jerusalem toe en ek erken Jerusalem as die hoofstad van Israel nie. Want meer as 1.1 biljoen moslems sal voel hulle te plig om Amerikaners dood te maak daaroor. Om terreurveldtogte te begin. En almal wat saam met Trump stem, sal onder hierdie oordeel van die moslems val. Hulle voel hulle self geroepe, want hulle sê dis hulle stad. Ons weet, dis nie die waarheid nie, maar dis die leen wat die wêreld glo en wat die moslems glo. Maar dis as gevolg van meneer Trump se verkiesing. Ons praat met u oor die profetiese betekenis. Wat moontlik kan gebeur? En u hoor vanaand dinge wat u voor moet oplet en na moet uitkyk. Daar is meneer Obama en hy praat daar met die Ayatollah Khomeini van Iran. En hy sê, so you are building a toaster. Want hy het ons met hulle 'n deal aangegaan. En die Ayatollah sê, of sorts, is 'n toaster. Ons wil met hierdie toaster, wil ons Amerika die groot Satan toast. En ons wil Israel die klein Satan toast. Maar weet jy wat? Almal weet dat daardie ooreenkoms wat Obama met Iran gesluit het, het vir hulle die deur wyd oopgemaak, het vir hulle 'n lisensie gegee om 'n kernbom te bou. En ek wonder of meneer Trump nie iets daaromtrent gaan doen nie. Die koerante is vol daarvan. Hy het gesê hy gaan elke verdrag wat Obama geteken het, gaan hy reverse. En ek het 'n paar weke gelede het ek dit iewers opgetel dat op 'n call wou president eerste minister Netanyahu van Israel wou hy die Iranse kernreaktors gaan bom het en Obama het hom gekeer. Wel, daar's nou nie meer 'n ou wat hom gaan keer, daar's 'n ander ou wat vir hom gaan sê, ek gaan jou help. Ek gaan jou help. En kan jy sien die hele wêreld, dis ek hoe die wêreld geskok is. Ek sê vir u, die wêreld daar buite weet meer wat gaan gebeur as wat die kerk weet. Hulle is geskok, want hulle besef alles gaan nou deur mekaar gekrap word. Dan, ek kom by die einde van my aanbieding. Maandag aand was dit die supermoon reg oor die wêreld. Die 14de November, ongelukkig hier by ons was dit onweer gewees. Die beste sou wees net as hy op die horison verskyn het, want dan sou hy die grootste vertoon het. Maar reg oor die wêreld stroom die berigte in hoe onskoulik en asemrowend was hierdie supermaan. Maar die vraag is, in die lig van alles wat nou gebeur het, het dit nie dalk ook 'n profetiese betekenis nie?
The supermoon on November 14th, 2016 will be, so dis 'n berig wat voor die tyd verskyn het, so ons moet eintlik sê has been the closest a full moon has been to earth since January 26, let mooi op. Wanneer? 1948. The next time a full moon is even closer to earth will be on November 25, 2034. So is drie datums. 14 November, wat nou maandag aand verby is. Die 26ste Januarie 1948 en dan 2034. Nou hier is net 'n prentjie van hoe die maan groter vertoon. Onthou jy nie, hy het nie regtig groter geword nie, hy was net nader aan die aarde. En as ek nou hier mooi kyk, die 22ste April van hierdie jaar, daar is nie net so iets soos 'n supermoon nie, daar is ook iets soos 'n mini-moon. Die 22ste April van hierdie jaar was daar 'n mini-moon. Dan is die maan die verste van die aarde af. Nou daar's 'n prentjie van hoe dit vir ons oog sou gelyk het as ons hulle langs mekaar sou sit en dus die linkerkant een sê hoe dit nou maandag aand moes gelyk het as jy hom sou sien. Die maan die 14de November. Nou Genesis 1 vers 14 sê en God het gesê laat daar ligte wees aan die uitspansel van die hemel en laat hulle dien as tekens, hoor jy hulle, tekens, sowel vir vaste tye. So die son en die maan is nie net daar vir ligte nie, hulle is ook daar vir tekens. Sowel as vir vaste tye, as ook vir dae, sowel as jare. So dit het te doen met ons kalender. Nou, die Hebreëse woordjie vir teken is die woordjie ouf wat beteken 'n signal of 'n beacon of 'n flag. Met ander woorde, hierdie woordjie teken sê daar word vir ons 'n sein uitgestuur, daar word vir ons 'n teken gegee, dis 'n baken wat die Here vir ons wys, is 'n vlag wat opgesteek word. Nou sê die Here hy die son en die maan gegee as so 'n teken, as so 'n vlag, as so 'n baken. Die woordjie vaste tye kom van die woord Moadim wat beteken appointed times, vasgestelde tye. En miskien as die Here wil en ons is nog hier, sal ek volgende jaar dalk 'n reeks bring om met u te praat oor die evangelie soos wat dit in die sterre vir ons uitgebeeld word, die presisie van begin tot einde, God se hele verhaal, skepingsverhaal en sy pad by die mens word in die hemelruim vir ons uitgebeeld. Hier sien jy net so ietsie daarvan dat ons ken die son en die maan vir dae en vir jare en maande vir die kalender, maar dis nie al wat daar staan nie. Hy het gesê dit as 'n teken gegee ook vir vaste tye, as 'n vlag, as 'n waarskuwing vir 'n spesifieke tyd. En hoekom sou die maan dan nou maandag aan? Sê dit nie iets nie? Die eerste keer in ons leeftyd of van ons leeftyd, ek was toe nog nie gebore nie, ek weet nie wie van u is voor 1948 gebore. Daar is daarom drie mense hier. So in julle leeftyd, wat het gebeur na 26 Januarie 1948? Toe was daar ook 'n supermoon. 14-15 Mei 1948 het die staat Israel ontstaan. Na 2000 jaar waar daar nie 'n staat Israel op die wêreldkaart was nie, na 2000 jaar, in een dag was hy daar. Die maan het dit vooraf gegaan, 'n teken wat wys op 'n bepaalde tyd. Ek vra net, is dit nie iets waarna ons moet
oplet nie. Is dit toeval of toeval God se lig daal? Maar die staat Israel, die dag toe hulle tot stand gekom het, het 5 Arabiese lande hulle aangeval. Israel het nie 'n weermag gehad nie, hulle het nie eintlik vegvliegtuie gehad, tanks gehad, hulle moes al die goed self maak en 'n paar wankelrige vliegtuie van iewers af gekry. 5 Arabiese nasies, Egipte, Saudi-Arabië, Libanon, Sirië en Irak, val vir Israel op daardie selfde dag aan. En against all odds gee die Here vir die Jode die grootste oorwinning teen moderne weermagte, waar mans en vrouens aan die Israeliese kant met besemstokke in die loopgrawe gelê het, klein seentjies bo in bome gesit het en handgranate by die tank se lyke ingegooi het bo. En die Here gee aan Israel die oorwinning. Daar was 'n supermoon. Ek kan nie help om te wonder of dit toeval is en of dit toeval God se lig daarop. Nou 68 jaar daarna is daar weer so 'n maan. Interloops, hy is groter as die een wat toe was. 68 jaar, byna 70 jaar daarna, is daar weer so 'n maan. Wil die Here nie iets vir die wêreld sê nie? Wat kan ons verwag? Weet jy wat? Israel het in 1948 hulle land teruggekry. Hulle het in 1967 ook tydens die bloedmaane het hulle stad teruggekry, Jerusalem. Hulle wag vir hulle tempel. En ek het vir u by vorige geleenthede gesê, u gaan al hoe meer die woord tempel hoor vanuit Israel. Is dit nie interessant dat op die 10de November, net nadat meneer Trump die verkiesing gewen het, the Sanhedrin asked Putin and Trump to build the first temple in Jerusalem. Het jy geweet dat meneer Trump en meneer Putin, kan ek dit vir jy so stel, daar staan nou eintlik 2 ouens wat mekaar kan match. Hulle het ook al gesels oor die telefoon. En ek wens ek het tyd gehad. As baie mense wat sê meneer Trump se verkiesing het 'n kernoorlog verhoed. Ons weet nie wat agter die skerms aan die gang is nie. En ons weet dat meneer Putin werk in teendeel al tydens hierdie hele tyd wat hulle in Sirië is, wat Rusland in Sirië is, gesels hy en meneer Netanyahu gedurig met mekaar. Koördineer hulle die oorlog wat in Sirië aan die gang is. En meneer Putin was self al verskeie keer in Israel. Ek wonder of u weet dat meneer Putin se onderwyseres was 'n Jodin. En toe sy aftree en sy immigreer Israel toe, het meneer Putin uit sy sak vir haar 'n huis in Israel gekoop. So oënskynlik op hierdie stadium, ons weet die prentjie gaan verander, want eintlik glo ek meneer Putin staan 'n goeie kans om die gog te wees van die Esegiel 38, maar daaroor by 'n ander geleentheid. Maar op hierdie stadium lyk dit of 'n goeie verstandhouding ontstaan het tussen meneer Trump en meneer Putin. Al twee stel belang in Israel. En nou kom die Sanhedrin. Weet jy wie die Sanhedrin is? Die Sanhedrin, die mense wie Jesus veroordeel het en hom na Pilatus toe gevat het. Die Joodse raad, terloops, in 2004 het hulle weer na 2000 jaar
in Tiberias aan die see van Galilea tot stand gekom. Daar is weer 'n Joodse Sanhedrin. En hulle, toe meneer Trump die oorwinning behaal in die verkiesing, is die eerste ding wat die Sanhedrin doen, is om die twee grootste leiers in die wêreld te kontak. En te sê, ons vra julle, wil julle nie vir ons die derde tempel bou nie? Is dit nie profeties nie? 10 November. Daar's 'n geweldige verwagting onder die Jode dat hulle Messias gaan kom. Nou ons weet, hulle gaan aanvanklik die Antichrist aanvaar voor hulle aan die einde van die verdrukking die ware Messias gaan ontmoet. Maar hoor hoe voel die Jode? Hier is 'n politikus. Hy's 'n minister, interior minister, is dit minister van binnelandse sake. Meneer Derry, hy het donderdag gesê, net na Trump se verkiesing, het hy, wat 'n politikus is, hy behoort aan die Shas party. Israel se regering is 'n regering wat 'n koalisie is tussen verskeie groeperinge. Nou hierdie meneer is 'n behoort aan die Shas party. Dis 'n ver regse Joodse party. En hoor wat sê hy? Dit verskyn in die Israeliese koerante. Hy sê Thursday that Donald Trump's election could herald the coming of the Messiah. Hulle het 'n verwagting iets gaan gebeur. Hulle verwag hulle tempel, hulle verwag hulle Messias. U wat vorige profetiese nuusflitse bygewoon het, het gesien dat al die tempeltoerusting is gereed, die priesters is gereed, alles is gereed, nog net die tempel moet gebou word. En hierdie gebeure sê vir ons, hulle skep moed, hulle kry al hoe meer vrymoedigheid. Jy gaan nog baie hoor van die tempel en die tempelberg. Maar dit het te make met die verkiesing van die nuwe Amerikaanse president. Nou, ons het gesien in 1948 het Israel 'n staat geword en daar was 'n oorlog. Nou vra ek net, is daar nie dalk nou die moontlikheid van die tempel en van 'n oorlog nie? Dieselfde patroon as in 1948. Ek het 'n paar jaar gelede 'n DVD gemaak oor die laaste oorlog van die wêreld en ek het volledig gepraat oor die Psalm 83 oorlog. U kan daardie DVD bestel. Dan sal u weet waaroor dit gaan. Psalm 83 oorlog gaan basies daaroor dat Israel met sy direkte bure gaan klaarspeel. Nou u kan nou maar net 'n bietjie dink. As die ambassade geskuif word Jerusalem toe, die haat van die Arabiere teenoor Amerika, teenoor Israel. U kan maar net dink as Iran aangeval word. Kan u sien die opbou van baie dinge, die spanning? Die lont moet net aan die brand gesteek word en die tyd is ryp dat Israel sal moet klaar speel met die moslems. En dat hy sy direkte bure volgens Psalm 83 sal moet uitwis. Israel gaan sy grondgebied vergroot. Dis net 'n interessante feit. Ook in die Bybel kan jy dit gaan kyk. Elke oorlog wat Israel nog ooit gevoer het, het hy sy grondgebied vergroot. Het jy geweet dat Israel nog nie die land in besit geneem het wat God aan Abraham beloof het nie? Hulle woon nou maar in 'n landjie wat net so groot is soos die Kreur Wildtuin. Maar die Here het vir Abraham gesê in Genesis 15 vers 18, op die dag het die Here met Abraham 'n verbond gesluit en gesê, aan jou nageslag gee ek hierdie land, van die rivier van Egipte af, dis die Nylrivier, tot by die groot rivier, die Efraat, wat Irak in die helfte sny en ook deur Sirië loop.
Daar kan u 'n prentjie sien van hoe groot Israel heidaglik is, daardie rooi kring om Israel. As Israel klaar is met die Psalm 83 oorlog, gaan Israel so groot wees. Dis God se belofte aan Abraham. Daai stuk aarde het ek aan jou gegee. Gaan dit gebeur? Een of ander tyd gaan dit. Ek vra maar net in die lig van wat die afgelope weke gebeur het. Is dit toeval of toeval God se lig daarop? Is amper klaar. Wie van u ken die Time tydskrif? Daar staan Trump en Hillary Clinton en hulle hou 'n plakkaat vas en sê the end is near. Een van die nuutste uitgawes van die Time tydskrif. U kan nie sien nie, maar daar's die datum van die Time tydskrif. Wil jy graag weet wanneer hierdie tydskrif verskyn het? Nie dit sien. Snak jy nie na jy asem nie. Nou maandag. Met die supermoon. Nou hulle bedoel sekerlik nie die einde van die wêreld is naby nie. Nie hulle twee nie. Maar praat God nie met jou en my nie. The end is near. Is dit toeval? Of toeval God se lig daarop? Daar sien u die logo van die Trump verkiesing. Kan u dit sien? Die T en die, is dit 'n J? T binne 'n P. Ja, 'n T binne 'n P. Maar lyk dit nie vir u na iets anders nie? In Korintiërs 15 vers 51 tot 52 sê, kyk ek deel julle verborgenheid mee. Ons sal wel nie almal ontslaap nie, maar ons sal almal verander word. In 'n oomblik, in 'n oogwink, at the last trump. By die laaste bassein. Nou, ek is vir geen oomblik so dom teoloog dat ek gaan sê die Bybel praat daar van meneer Trump nie. Ek ken ook daarom 'n bietjie oor hoe werk Bybel uitleg en eksegese. Maar jy weet, God doen baie keer ironiese dinge. God het baie keer 'n sin vir humor. Dis hoekom hy my en jou gemaak het. Is dit per toeval dat daar nou 'n wêreldleier op die toneel is? Wie se van Trump is? The last Trump. Gebeur hierdie goed maar net? Of is daar 'n boodskap wat die Here na ons toe wil deurstuur? Lukas 21:28 sê, en as hierdie dinge begin gebeur, kyk dan na bo en hef julle hoofde op, omdat julle verlossing naby is. Ons leef in moeilike tye. Ons leef in skrikwekkende tye. Maar ons leef in die mees opwindendste tyd van alle tye. Ek glo
En u sal nie kan sê ek is verkeerd nie, want u sal my nog verkeerd moet bewys. Ek glo, ons is die geslag wat die wederkoms van Jesus gaan beleef. Is jy gereed, my broer? Liewe jong mens, suster, of is jy nog vas aan hierdie wêreld? Jy wat na hierdie video kyk op YouTube, as die Here vannacht kom, gaan jy saam? Is dit nie tyd om die naam van die Here aan te roep? Te sê, Here, as jy nog nie gered is nie, red my, verlos my, was my met die bloed. As jy 'n kind van die Here is en jy het verslap, dat jy sal sê, Here, help my, dat ek sal wakker word, soos wat Romeine 13 vers 11 sê, dat die uur vir ons aangebreek is, aangebreek het, dat ons in die slaap uit moet wakker word. Mag die Here ons help, kom ons bid net saam. Dierbare Heer, aan die einde van hierdie jaar, met ons laaste profetiese oorsig, sê ons vir u dankie, dat u met ons praat. U praat met ons deur u kosbare woord. U praat met ons deur dinge wat in die natuur gebeur. U praat met ons deur dinge wat in ons leefwêreld gebeur. Elke dag is daar plakate wat opgesteek word op een of ander manier wat vir ons sê, maak julle gereed, die koning kom. Wil jy ons help, Here, om ag te gee? As daar iemand is, Here, wat na hierdie video kyk, of wat selfs nou in hierdie vergadering sit, wat u nie ken nie, u woord sê, u sal die wat na u toe kom, nooit wegwys nie. Elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. Dat sulke mense nou, daar in hulle sitplek, voor hierdie video, voor hulle televisie of die rekenaar of selfoon, na u sal roep, u sal hulle swakke hande vat in u sterke hand. Dankie vir u kosbare bloed wat ons was en ons reinig van ons sonde. Dankie vir die Gees wat aan ons die wedergeboorte skenk en ons krag gee om te volhard totdat u ons kom haal. Word verheerlik in Jesus naam. Amen.